Dis hy, goeiemôre, goeiemôre maat. En raai waar is ons vanoggend? Dis maklik, né? Nee? As ons hier so by die Marneweg is en by Heergenas, ons in Lichtenburg. Maat, ons is nog besig hier in Handelinge 10 en dit is 'n baie lang hoofstuk, so ons het 'n lang storie vanoggend. Dis eintlik 'n baie mooi verhaal. Ons weet dat daar by Jerusalem hierdie evangelie versprei, né? Nee? Die apostels Petrus en Johannes, hulle het daar gepredik. Maar Vader Jahwe het ook ander kinders, ander Israeliete, wat verder versprei was oor die wêreld. En nou gaan ons begin lees hoe hy die apostels leer dat hulle nie net daar moet bly by die wat altyd sinagoge toe gegaan het nie, maar ook die ander Israeliete wat bekend gestaan het as heidene of onbesnedenes. Dis nou 'n moeilike woord, maar as julle eendag groot is, sal julle verstaan wat dit beteken. En daar was 'n man van die weermag, van die Italiaanse leer, hoofman oor 100. Dis 'n belangrike man. Hy het dalk mooi goed aangegaan om te sê hy is belangrik. Maar hy was baie lief vir Vader Jahwe en hy was godsvreesend, sê die Bybel. En hy het eendag met 'n engel aan hom verskyn. Hy het hom doodgeskrik. Hier verskyn 'n engel aan hom en die engel sê vir hom, hy moet nie vrees nie. Jahwe is lief vir hom. Maar hy moet stuur en vir Petrus gaan haal, want Cornelius het in Caesarea gebly. Dis 'n dorpie by die see. En Petrus was by 'n ander dorpie naby die see, bietjie af met die kus, Joppe. Hy moet gaan haal. En Cornelius gaan toe en hy stuur van sy diensknegte, onthou is belangrik, né, hy diensknegte. En hy laat haal vir Petrus. Maar voordat hulle daar kom, moes Vader Jahwe eers iets in Petrus se hart verduidelik het. Want baie van Vader Jahwe se volk, die wat gewoond was om tempel toe te gaan, het nie by die ander gekom wat bekend gestaan het as heidene nie. Dit was 'n reël, jy mag nie eers in hulle huise ingaan nie. Jy moet hulle vermy. Nou Cornelius was so 'n tipe mens van die ander Israeliete. Maar hier wys Vader Jahwe vir Petrus iets wonderlik. Hy was verskriklik honger. 'n Laken wat uit die hemel daal. Maar die goed wat daarop is, Here, gaan is bietjie grillerig. Dis goed wat 'n mens nie mag eet nie, soos varkvleis en allerhande goed. En Petrus moet maar sy lus hou en hy sê nee Vader Jahwe, ek eet nooit van die goed. Vader Jahwe sê vir hom, jy kan maar eet wat ek rein gemaak het, mag jy nie onrein mag nie. Petrus verstaan nie dit nie. Nog 'n keer sê Vader Jahwe vir Petrus, Petrus, jy moet luister, jy moet gaan na die wat ek jou stuur. En dit was 'n verrukking van sin. Dit was nie regtig kos nie. Dit was maar net soos 'n gesig. En net daarna klop daar mense aan die deur. Waar kan ek klop hier gaan? So mense by die voordeur. Dis toe die mense wat Cornelius gestuur het. En toe weet Petrus, dis wat dit beteken. Vader Jahwe wil hê ek moet na Cornelius toe gaan want hy's nou daai mense waarna toe ons nie mag gaan nie. Maar as Vader Jahwe jou rein gemaak het, dan is jy rein. En hulle gaan toe. Na Caesarea toe, daar by die belangrike oom, Cornelius. En toe hulle daar kom, toe is daar baie keier mense. Want Cornelius is verskriklik opgewonde. Van Petrus kom. Petrus is 'n baie belangrike disipel, alhoewel hy maar net 'n visserman was, maar Jahwe het vir hom 'n groot, groot werk gegee. En daar's baie mense, die familie is daar, almal is daar. En Petrus gaan in en hy sê, nou ja, hier is ek, jy het my laat kom, hoekom het jy my laat kom? En Cornelius sê, 'n engel het gesê jy moet kom. En toe verstaan Petrus, Vader Jahwe wil vandag vir hulle die mooiste boodskap gee. En wat is die mooiste boodskap? Yeshua het gesterf en hy het opgestaan. En Petrus verduidelik vir hulle die evangelie. En terwyl hy preek, gebeur daar iets groots. Onthou hulle by Pinksterdag, Handelinge 2, toe die huis, die rukwind, die tonge van vuur gekom het en die mense in tale gespreek het, presies dieselfde gebeur. En hoekom gebeur dit? Sodat almal kan sien dat Jahwe ook sy ander kinders, die res van die volk wat nie
as Israeliete bekend gestaan het, hulle het snaakse name gehad, heidene, nasies en goed, dat hy hulle ook lief het, dat hy sy gees vir hulle gegee het. Hulle kan nou ook sing, weet jy nie, juise. Maats, julle moet vir papa en mama vra om Handelinge 10 vir julle te lees. Dit is wonderlik hoe Vader Jahwe in Petrus se hart gewerk het en in Cornelius en dat hulle saamgekom het en dat Vader Jahwe vir hulle kon wys hy is vir hulle lief. Nou, Caesarea is 'n dorpie naby aan Joppe, naby aan Jerusalem, maar hier vanaf gaan die evangelie al hoe verder en verder en verder. En Paulus gaan op die skip klim en hulle gaan ver stap, baie ver. En ons kyk uit dat ons nou nog die res van Handelinge gaan doen, né? Kom ons sit net so dan sit ons hier. Vader Jahwe, baie dankie vir u kosbare woord. Dankie dat u soos 'n herder die skapies bymekaar maak, een vir een gaan soek het, dat ons in die woord kan sien hoe u vir Cornelius en almal waarvan ons lees, een vir een gaan haal het. Dankie dat ons ook vanoggend u skapies kan wees. En dat ons u kan lief hê omdat u ons eerste lief gehad het. In Yeshua. Amen. Tot ziens, maats. Tot volgende keer. Tata.